Goeiedag elkeen. Net so gedagte by u kom los. Ek vra u die vraag: is dit die ou skepsel of die nuwe skepsel wat by u leef? 2 Korintiërs 5:17 sê vir ons: daarom, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Alles het niet geword. God het vir my en vir jou die voordeel gegee na die sondeval om weer met hom te kan versoen, maar die versoening kom slegs deur 'n verhouding om Jesus Christus, sy seun wat op die kruis gesterf het, aan te neem as jou persoonlike verlosser en saligmaker, soos wat Johannes 1 vers 12 dan aan ons verduidelik. Om in hierdie stap te kan wees van die nuwe mens, dan beteken dit dat ek en jy moet die heiligmaking nastreef. Want weet jy wat, as ek en jy nie heiligmaking nastreef nie, dan gaan ons beslis die ou mens laat leef. Kolossense hoofstuk 3 van vers 1 tot en met vers 17 is vir ons baie duidelik rondom die heiligmaking wat nagestreef moet word. Ek en jy moet ons kan beklee met die nuwe mens, die nuwe skepsel. En een van die groot uitbeeldings daar ook is wat die skrif sê: lieg nie vir mekaar nie. Ek en jy kan vir die volgende persoon lieg ten opsigte van ons verhouding in Christus. Maar God weet wie ek en jy is in ons binnekant. En dit is waar die weegskaal in die gees en sielsarea rus. Soos wat daar die Spreuke 11 vers 1 ook vir my sê, dat 'n valse weegskaal vir die Here 'n gruwel is. So kom ons fokus regtig waar daarop om onsself een te hou met die woord. Vuiltaal is nie aanvaarbaar by God nie. Leuns is nie aanvaarbaar by God nie. Die geskreeu en gevloek is nie aanvaarbaar by God nie. Dronkenskap is nie aanvaarbaar by God nie. Diefstal is nie aanvaarbaar by God nie. En so moet ons hierdie besef het, dat ons kan nie in die ou mens se natuur voortleef en die Here dien nie. Dit is 'n ongoddelike manier, maar ook so is dit 'n skyn van lewe wat jy leef. God soek verhouding. En verhouding met ons hemelse Vader moet opreg wees. Die Here wil hê dat ek en jy hom in gees en in waarheid moet kan dien. Wat sê die woord van Romeine 8? 14, in die konteks sê dit, dat hulle wat deur die gees van God gelei word, die is kinders van God. My vraag aan u is, as u sê u is 'n nuwe skepsel, en die ou dinge het verby gegaan, en alles het nuut geword, wat praktiseer jy tans, wat nie reg is in jou lewe nie? Wanneer jy dit opweeg met wat die skrif sê, hoe dit moet wees. As daar 'n probleemarea daar is, sorteer dit uit. Want dit is nie hoe die Here dit wil hê nie. Onthou een ding, jou liggaam moet nou in lyn kom met die praktisering soos wat God dit wil hê. Romeine 12:1. Dan ook moet my en jou gedagtes in lyn wees met wat die woord van die Here sê. Baie belangrik, dat ek en jy nou
Moet die dinge daarbo bedink, soos wat Kolossense 2 ook vir ons verduidelik. Ek en jy moet besef dat ons lichaam is een tempel van die Heilige Gees. Ons moet besef dat ek en jy is nou die huis van die Here Jesus Christus inwonend. Wat doen ek met hierdie nuwe skep?